Hallelujah, praise the Lamb. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lamb. My heart sings His praise again. Hallelujah, praise the Lamb. Yes, Hallelujah, praise the Lamb. Hallelujah, praise the Lamb. My heart sings His praise again. Hallelujah, praise the Lamb. Hallelujah, praise the Lamb. Hallelujah, praise the Lamb. My heart sings His praise again. Hallelujah, praise the Lamb. Hallelujah, praise the Lamb. The Lamb. Hallelujah, praise the Lamb. My heart sings His praise again. Hallelujah, praise the Lamb. Yes, hallelujah, praise the Lamb. Hallelujah, praise the Lamb. My heart sings His praise again. Yes, Hallelujah, praise the Lamb. Hallelujah, praise the Lamb. Hallelujah, praise the Lamb. My heart sings His praise again. Hallelujah, praise the Lamb. Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your kingdom declare your mighty Middag almal Middag broer. By Huis van Gebed. Dit is nogals 'n hele ruk wat ons nie hierso was nie. En ek moet sê ek het dit nogals gemis. Yes. En ons het twee nuwe mense vanaand wat ons al klaar voor welkom gesê het. Lorenzo en Karika. En wie het geweet, Karika, dat die Heilige Gees is toe nou regtig eg? Ons wat uit die gereformeerde kerke kom, het nie geweet dat hy regtig bestaan nie. Want hulle het nie eers geglo in sy krag of sy gawes nie, en toe sien jy hom. Ek het dit regtig nou vir die eerste keer, behalwe nou Donderdag met die groot doop, net beleef. Beleef. En Prys die Here. Karika het en weet julle wat was so fantasties? Is Karika was sommer bevry na doop. En toe is sy sommer vry van allerlei goeters wat haar gepla het. En weet jy wat die wonderlike ding is? Toe gee die skinker van die nuwe wyn vir haar nuwe wyn. Want sy was bereid om hierdie ou wêreldse wyn en ou gewoontes te los. Toe gee hy sommer vir haar dadelik nuwe wyn. En dit was wonderlik om te sien. En ons het 'n trooster, ons het die Heilige Gees, Yes. die skinker. Hy skink vir ons nuwe wyn. En dit doen hy deur sy Gees. En in daardie nuwe wyn is daar totale selfbeheersing, totale blydskap en vreugde en vrede wat alle verstand te bowe gaan, broer Eddie. Ja. Wat hulle nie sal verstaan omdat hulle ongehoorsaam is aan die evangelie. Maar broer Eddie, kom ons gaan vanaand of vandag. Ekskuus, ek kom elke keer met die aandstorie. Hulle sal nie weet nie. Ja, hulle sal seker nie weet nie. Kyk, kom ons gaan Hy nou wil die woord. korrek spreek, né? Amen. Ja. Okay. In vol krag. Ja, prys Yes. die Here. Ja, broer Eddie. Okay. Nou ja, kom ons gaan die woord vanaand. Nou, die woord, broer Jamien, sou gewees het, daar staan geskryf. Jy weet, want toe die Satan gekom het, toe kom versoek hy vir Jesus daar, nadat hy gedoop was, né, broer? Was hy besprinkel of was hy gedoop? Broer, my arm begin sommer bewe toe jy nou sê daar staan geskryf. Man, daar staan geskryf. Wat het gebeur toe hy gedoop was? Toe hy vir Johannes gesê het, laat dit nou toe, want so vervul ons alle geregtigheid voor God. Ja. Toe laat hy dit toe en toe hy uit daai water uit opkom. Toe kom die Heilige Gees. Waar daar baie water was, en dis waar Johannes die Doper gedoop het. Jy weet daar moet baie water ja, wees, want broer. daar staan geskryf. Okay, toe hy daar uitkom, toe kom die Heilige Gees neer soos 'n duif op hom. Ja. En toe dryf die Heilige Gees hom uit in die wildernis, in die woestyn. Hoor julle? Nuwe dopelinge. 'n Toetstydperk Yes. waar die duiwel jou nou kom versoek en waar jou geloof getoets word. Is dit eg? Daar's 4 plekke waar die saad gesaai word, broer, en is die saad wat met volharding vrug dra, dis die saad wat bly. Maar jy moet deur daai toets gaan. Yes. En toe het Jesus begin sê vir die Satan, daar staan geskryf. Yes. En broer, het ek nou gister dieselfde gedoen? Broer Jamien het dieselfde gedoen, en toe ons nou so lekker hierdie swaard geswaai het, daar staan geskryf. Toe sê ons, Satan, get behind me, for Yes. thou art an offense to me. Yes. Woef. In die naam van die Here van die leerskare. En weet jy wat sê hy? Onderwerp julle aan God, weerstaan die duiwel en hy sal wegvlug van julle af. Weet jy wat, broer, toe vlug hy. Amen. Is dit nie so nie, broer Jamie? Amen. Daar staan geskryf. Maar nou ja, kom ons gaan nou vir dit vir volgende keer los. Ja. Toe hulle om die draai kom, toe raak dit sommer so helderder. Ons kyk so na hulle en hulle skyn. Ja. Broer, jy weet, daar staan geskryf dat die uitnemende grootheid van die krag vir ons wat glo is na die werking van die krag van sy sterkte wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode uit opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige. En hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles en almal vervul. Broer, het jy geweet daar staan geskryf, uit genade is jy gered, saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus? Broer, het jy geweet daar staan geskryf dat jy die sin van Christus? Broer, het jy geweet daar staan geskryf dat hy sal jou hart en jou sinne bewaar in ons Here Jesus Christus? Het jy geweet daar staan nog ook geskryf, julle is uit God, my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is groter is as hy wat in die wêreld is? Jy wat in die wêreld is, jy's baie kleiner as die een wat in ons woon. Sy naam is Jesus, die Nasareëner. Broer, het jy ook geweet daar staan geskryf, in die begin was die woord, en die woord was by God. En die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het niks ontstaan wat ontstaan het nie. In hom, Jesus, was lewe en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar staan verder geskryf, vyand, hy het die volheid van die Godheid liggaamlik en ons het die volheid in hom wat die hoof is van alle owerheid en mag, in wie ons besny is met 'n besnydenis wat nie met hande verrig word nie, deur die liggaam van die sondige vlees af te lê in die besnydenis van Christus, omdat ons saam met hom begrawe is deur die doop in die dood, sodat net soos Christus opgewek was deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so opgewek kan word om in 'n nuwe lewe te wandel. Ons, broer, het die sondige hartstogte wat deur die wet kom afgesterf. Vyand, jy is 'n leienaar. Ons het die sin van Christus en ons het hierdie sondige hartstogte afgesterf. Ons is begrawe deur die doop in die dood. Amen. Ons het deur die liggaam van Christus die wet afgesterf waardeur die hartstogte kom. Het jy dit geweet, broer? Amen. Het jy geweet dat ons sit in die hemel in Christus Jesus? Het jy geweet dat die vyand is uitgeklee en in die openbaar tentoongestel en daardeur oorgetriomfeer? Het jy geweet, broer, dat ons skuldbrief is aan die kruis vasgenaal, uitgedag en weggeruim nadat hy dit aan die kruis vasgenaal het? Het jy geweet ons is opgewek met God se hande deur die liggaam van die sondige vlees af te lê? So ek het daai liggaam afgelê. En die woord sê dat deur een offer is my gewete gereinig. Eenmaal, eenmaal. Vyand, jy's 'n leienaar. My gewete is gereinig. Ek is weer gebore uit water en gees. Ek sit in die hemele in Christus Jesus. Ek het die swaard van die gees in my hand. Dit is lewend, kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dit dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar oor die oorlegging gedagtes van die hart. Vyand, jy is 'n uitgeklede en openbaar tentoongestelde vyand en ek sny jou werke in hierdie plek en ek maak jou kragteloos, want daar staan geskryf, en die 70 het met blydskap teruggekom en gesê, Here, ook die duiwels onderwerp hulle aan ons in u naam. En hy sê vir hulle, ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val. Kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand, en niks sal julle ooit skade doen nie. Maar moenie daaroor bly wees dat die gees te onderworpe is aan julle nie, maar wees eerder bly dat julle name in die hemele opgeskrywe staan. Jou geeste, vyand, is onderworpe aan ons gesag en ek neem autoriteit oor julle en ek gebied jou geeste om hierdie plek te verlaat. Verlaat my skape, verlaat alles wat ons in is. Ons is in die seun van Abraham. Ons is in hom ingedoop, want daar staan geskryf, vyand, die wat in Christus gedoop is, het hom met Christus beklee. Ek is met Jesus beklee. En jy sal jou vyands leuen vat en jy sal wyk. Get behind me, Satan, for thou art an offense to me in Jesus' name. Amen. Amen.